Nou, ons is bezig met die reeks oor, want een kind is voor ons geboren, soos wat ek vir julle gesê het, is ons bezig om ons voor te brei, hier na Kersfeesse kant toe oor hierdie story. En ons het laatst week gekyk, wie kan onthou wat die was? Ons het gepraat laatst week oor Jesus as wonderbaar. Nou, wonderbaar beteken in die oorspronkelijke woord wat het geskryf is, een wow oomblik. Ok, en as jy dit gemis het, gaan kyk daar so op YouTube, het is daar beskikbaar. Maar vanoggend gaan ons kyk oor Immanuel. En jylle behoort te weet wat beteken Immanuel, nee, want jylle moes het al gehoor het. Maar kom ons gaan een bykie anders te kyk vanoggend na hierdie story is wat jy gesing het daar gewoonlik by Kersfeeslede. Maar ons kyk vanmorgen, blaai saam met my na Matteus hoofstuk 1 vers 18 tot 23 gaan ons lees. En hy sê so, die geboorte van Jesus Christus was dan so. Toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En Josef haar man, omdat hy regverdig was en ongewillig om haar openbaar te maak, het hom voorgeneem om in die geheim van haar te skei. Maar terwyl hy dit in die gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Josef, seun van David, wees nie bevrees om Maria jou vrou by jou te neem nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees. En sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes verlos. En dit het alles gebeur, sodat die woord vervul sou word, want die Here deur die profeet gespreek het. Kyk, die maagd sal swanger word, en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as dit vertaal word, God is met ons. Nou, julle sal saam met my stem, soos wat ek net ook vir julle gesê het, is as jy met iemand kommunikeer, wat nie in vlees hier is nie, soos vir oggend, soos vir voorbeeld, as jy nou hom sal bel op jou landlijn, hom sal bel op jou cellfoon, hom sal fax, wie van julle fax nog? Met my vrou gesê is oudtijds. Ok, maar ok, daar is nou nog. En e-mail, dan is die regte kontakpersoonhede nodig om by die regte persoon uit te kom. Stem julle saam? Dit is mos so, nee. So dis moet ons weet, wat is die kontakpersoonhede? En dit laat my dink aan hierdie story van iemand, 'n kappel, 'n paartjie van die gemeente, wat 20 jaar getrouwd is, nou moet nie nou rondkijkie hoor, as jylle dag wonder nie. En hulle het besluit om hierdie 20 jaar getrouwde lewe te vier, gaat hulle terug na hulle plek toe waar hulle mekaar die eerste keer ontmoet het. En waar hulle mekaar die eerste keer ontmoet het, was daar in Durban, in Junie. By hotel. En so het hulle besluit, dat hulle mekaar weer daar gaan, vir hulle, wat noem een mens, vieren. Ja. Gaan hulle nou daar so mekaar ontmoet, en saam kuier, en net al die herinneringe opbring, en so. Maar omdat hierdie man en vrou so besige lewe het, besluit hulle toe maar, dat die een maar vooruit sal gaan en die ander een sal nakom. So het die man toe nou eerst gaan vlieg, en so het hulle toe die man toe nou vooruit gegaan, en daar gegaan, en by die hotel gekom. En toe hy by die hotel kom, kyk hy so bykie rond en sien maar, dat het bykie verander het. Dat het bykie, hulle het bykie
dit geopgradeer en so aan, en dis is daar ook toe nou computers, en hy besluit toe, maar hy gaan vir sy vroukie e-mail stuur, omdat die weer en alles so anders te hier so is. En so stuur hy toe die e-mail, maar tik per ongeluk een verkeerde woord in. En so kom die e-mail toe by een Presbyteriaanse, sê ek het reg, dominee vrou uit, wat toe net van een begrafenis van haar man afgekom het. En toe sy by die huis kom, en sy die computer oopmaak en die e-mails oopmaak, toe skree sy en val toe flauw. Haar seun hardloop toe in by die kamer, want hy hoor toe hy die skree van sy ma wat so skree, en wonder toe, maar wat gaan nou aan? En so maak hy toe die e-mail oop, en hy staan so daar. Hallo my liefie, ek het gearriveer. Ja, hierso selfs computers hierso, so dis het ek vir jou e-mail gestuur. Maar jy moet ook verseker weet, dat hulle vir jou vanmorgen voorbereid het. So ons wacht vir jou. En ek hoop dat jou reis nie so dramatisch sal wees soos myne nie. Liefde, Gert. Maar PS, dit is verskriklik warm hierso. So jylle sal saam met my stem, dat kontak besonderhede, kontak details, baie belangrik moet wees, want anderste kan dit jou in die moeilikheid bring. Stem julle saam. Maar weet julle wat? So kom die story van Kersfees ook en vertel vir ons dat God kontak details met ons besonderhede uitgeruil het. En hierdie wonderlike story van Kersfees, vertel vir ons, wat is die kontakpersoonhede? En die kontakpersoonhede, sê vers 23 vir ons, wat ons gelees het. En hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as dit vertaal word, God is met ons. So het die kontak persoonlijke wat God met my en jou wil deel, en wat hy van ons wil sê, is, luister hier, Jesus Christus is vanmorgen met jou. Jy is nie alleen nie, Jesus is met jou. Dit is wat die story van Kersfees vir jou wil vertel, en recht die Oude Testament, het God met ons gekom praat en met die mense in die Bybel gepraat om te sê, hoor die mense, ek is met jou. Telke male, as jy in die Oude Testament gaan kyk, dan sien jy hierdie story wat sê, kyk hier, ek is met jou. Maar iets groter, iets wonderliker het gebeur. En dit is, dat Jesus Christus is God met ons. En dit is die kontakdeels. Met ander woorde, ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy rondkyk vanmorgen, Jesus is met jou. As jy vanmorgen in situasies is, Jesus is met jou. As jy een story wil verstaan en wil begryp, Jesus is met jou. As jy wil weet wat verder in jou leven wil aangaan, Jesus is met jou. As jy wil weet wat die werklike ware story oor Kersfees is, Jesus is met jou. So hierdie wonderlike kontak met ons is Jesus Christus. Maar die vraag is, wat beteken dit vandag? In 2013, vir my en vir jou,
as ons dit vir ons sê, Jesus is met ons. En ek wil het graag met jou deel vanmorgen, om net dit vir jou te sê, weet jy wat? Die story achter dit is, dat Jesus met hom, dat Jesus vlees geword het. Die God met ons, het vlees gekry, en onder die mense kom woon. En vandag is hy ook so met ons, in ons harte. Maar, wat beteken dit vir my? Ons allemaal verstaan die story, en jy verstaan dit en vermoor, dat God is met ons, nee. Stem jylle saam, dit wat die man op. Maar die geheim is, is ons saam met God. Want jy sien, ek is vermoor saam met jou hierso, in die diens. En voordat jy dingetjie gepraat het, was jylle op 'n ander kanaal gewees. Van jylle het gekyk na een voor jylle sy kop en gekyk of hy luise in die kop het. Van jylle het gedink aan die ete van vanmiddag. Van jylle het gedink aan die rugby gister. So ek is hier, maar was jylle saam met my? En baie keer kom ons op 'n plek waar ons gedisconnecteer is van God af. Al is God saam met ons. Maak ons onsself snij ons die koneksie van God af. Wat jy sien, ons kom baie keer op 'n plek en ons sê baie keer om te sê, U is nie so belangrik in my lewe nie. Ek het U nie nodig nie. Jy, ek verstaan dat ek in my lewe kan self lei. Jy, ek kan my eie ding doen. Ek het die koneksie nodig. En vanmorgen wil ek vir jou net hierdie weer op die pad bring om te sê, ek en jy kan nie sonder God nie. Ons moet met hom gekonnekteer word. Al denk jy, jy is ok. Jy kan sonder God. Al denk jy vanmorgen dat jy is op pad. Maar so kom ons op plek en so kom ons in situasies in ons levens, dat ons weet, dat ons gekonnekteer moet word met God, want my lewe sal nooit die regte rigting kan gaan nie. My lewe sal nooit die volheid kan hê, as ek nie gekonnekteer is met God nie. Hy het sy adres vir my vir jou gestuur, maar het ons die e-mail oopgemaak. En sy boodskap vanmorgen is, al is jy in 'n donker plek, al voel jy die lewe druk jou, al het die dokter vanmorgen vir jou 'n doodsvonnis oor jou uitgespreek, as jy gekonnekteer is, is daar lewe vir jou. As jy gekonnekteer is, is daar vir jou vergifnis. As jy gekonnekteer is, is daar vir jou verlossing. Wat jy sien, ons beweeg in hierdie tyd, ja, en ek weet, soveel mense, hierdie tyd van die jaar, is so swaar. Jy is dalk alleen, jy voel alleen. Dalk het iemand baie naby aan jou, gedisconnecteer geraak. Of het nou is die dood, en of het is nou 'n vriendskap wat doodgeloop het, of 'n verhouding wat net nie, of 'n huwelik, maak die saak nie. Maar daar is een, wat Paulus sê, nie dood, of, wat ook al, of engele, of liefde, of wat ook al, kan my skei van Jesus Christus nie. Hy sal nooit skei van jou nie. En al beweeg jy vanmorgen in hierdie tyd in, weet het, jy is nie alleen nie. Immanuel, hy is saam met jou. Nou, ek wil net met julle hierdie gedagte deel. En dit is dat Jesus
is vir my, vir jou werklikheid, en dat hy met ons is, saam met ons is, maar, soos wat die dogtertjie een dag gebid het, en sy sê vir haar ma, mama, ek is bang, en haar ma sê vir haar, maar weet jy wat my kind, Jesus is mos met jou, toe sê sy, ja my mama, hy is nie in vleis hierso nie, en weet jy wat, soveel mense loop vandag, wat nie weet dat Immanuel met hulle is nie, omdat ons wat vleis is, wat die verteenwoordig is van Jesus Christus, vir hulle nie Immanuel aan hulle wys nie. En ek wil vir jou aanmoedig in hierdie tyd, dat ons werklik waar Immanuel aan mense sal gee, vleis sal wees, want dis wat Jesus sê, julle is my lichaam, julle moet gaan uitleef, dat wat ek vir julle gegee het. En ek wil vanmorgen vir jou uitnooi, sal jy nie Jesus se vleis, en met alle respek, daar by mense, hierdie tyd van die jaar wees, wat soveel mense, gaan hierdie seisoen in, kerseisoen in, gebroken, alleen, en verward, terwyl jy en ek, met die antwoord sit van Jesus Christus. Kom ons buig die hoofde. Ek wil vanmorgen jou uitnooi, want ek weet, soveel van julle sit vanmorgen hierso met siekte, sit vanmorgen met probleme, en jy voel vanmorgen dat jy gedisconnecteer is met God, met Jesus Christus. En ek wil vanmorgen vir jou die kans gee, om te sê, ek wil weer geconnecteer word met Jesus Christus. Want onthou, dis nie hy wat weg is nie, dis ek en jy wat ons verbinding gebreek het. En ek wil jou uitnooi vanmorgen, wat sê, Heere, ek wil weer geconnecteer word met Jesus Christus. In die siekte toestand, in die verhoudingsprobleem, in die ander probleem wat ek daar het, by die werk, of financieel, noem het maar op, dat ek weer geconnecteer sal word. Heere, ek kom vanmorgen, vir elke een wat hier staan, in wat die situasie, of het nou siekte is, of het nou probleem is, of het nou verhouding is, ek ken, en ek wil bid vanmorgen, Heere, dat die woorde, Immanuel, vir elke een vanmorgen, die werklikheid sal word, wat Jesus is met ons, of ons nou in siekte, of ons nou in verhouding is, dat die kracht van God, die liefde van Jesus, die genesing van Jesus, die elke keer sal vloei, wat het nodig het vanmorgen, dat hy sal kom, en net weer in hulle sal connecteer aan u, so dat hulle in lewe kan kom met God. Heere, en ek, daarom dank ek vir die liefde, daarom dank ek vir die genade, dat ons vir die Kersfees kan vier en weet, Jesus is met ons. En ek sê vir baie, baie dankie, vir die getuienisse wat gaan kom, van genesing, van verstel en verlossing. En ek dank jy daarvoor. Amen.